Goeienaand, baie welkom by Fokus. Ek is Lenet Francis Peuren. Bietjie later in die program hoor ons wie presies die nuwe minister van elektrisiteit is en wat sy agtergrond is. Op 24 Desember verlede jaar, die dag voor Kersfees, is Boksburg in Gauteng geskit deur 'n reuse ontploffing. 'n Tenkwa wat gas vervoer het onder 'n spoorwegbrug vasgesit en die gas het ontplof. Meer as 40 mense is dood en tientalle is beseer. Nou, meer as 2 maande later, probeer slagoffers se familie steeds om tot verhaal te kom en om die trauma te verwerk. Wanneer van die Juffer en kamerman Herbert Memela het die gebied onlangs besoek en hierdie verslag saamgestel. En net 'n waarskuwing, die inhoud van hierdie insetsel kan sommige kykers ontstel. Eers was daar 'n harde slag, gevolg deur 'n reuse ontploffing, toe die bloedstollende gulle, slagoffers wie se ledemate afgeruk is, ander wat aan die brand was. Hospitaalweg in Boksburg het soos 'n slagveld gelyk nadat 'n tenkwa onder 'n spoorwegbrug ontplof het. Talle is beseer of selfs gedood, omdat hulle nuuskierig nader gestaan het toe die tenkwa onder die brug vassit. Ander was bloot op pad ergens heen, sommige op pad werk toe by 'n nabygeleë hospitaal. Toe die grote ontplof het, die kleintjie ontplof het, toe dink ons dat gaan is bedaar. Toe sê my kinders, hulle gaan net 'n vriend wish, en toe hulle op pad terug is, niemand het geweet daar gaan 'n grootte wees nie, en na die grootte geslat het, al wat deur my kop gegaan het, is my kinders, ek soek my kinders. En toe ek uitgaan na ek aangetrek het, toe ek my kinders soek, toe kon niemand my antwoord nie. Eers toe ek amper naby die kinders se lyke was, en toe antwoord my 2 seuns vir my. Die gebeure van daardie dag het Rosetta Brits se lewe ingrypend verander. Sy's 'n ma van 7 en het daardie dag 4 kinders aan die dood afgestaan. Sy was gou op die toneel om na haar kinders te soek. I can't even say if I'm coping, because really, my kids, they were my life. I was only living for my kids. And now there's only 3 left in my life. I can't say my heart is in pieces. I don't know if my heart will grow right anymore, because my heart is in pieces. Fokus het Rosetta Brits onlangs gaan besoek. Die gebeure van daardie tragedie so kort voor Kersfees bly vars in haar geheue. Ek het die oudste seun gesien, en dit maak ek die hele tyd die oudste dogter geroep, en toe sê ek vir hulle Jamal, kon niemand my antwoord. Toe sê ek Sebastian, toe antwoord hy my. Toe sê ek vir hom, Sebastian, ek soek net vir sussie. En toe sê hy vir my, mamma, die plastic van my oë af. Toe sê ek, jy het niks plastic op nie, ek is hier. En toe sê mamma, ek kan mamma nog steeds iets sien nie. Sit ek my gesig in sy gesig in. Toe sê mamma, ek kan mamma so eentjie sien, haal net die plastic af my en vat my huis toe. Maar toe sê iets vir my so eentjie weg van hom af. My dogter lê daar, toe gaan kyk ek weer na, toe is dit sy. Toe roep ek haar, toe begin sy te reageer. En toe ek nou terug gaan na om die ander een te gaan sien vir Adrian, en toe ek nou wou gaan kyk na hulle gevat het, en toe ek vir Jamal wou gaan kyk het, toe sê die mense nee, sy is klaar weg. Toe breek het my. Sebastian is in Joburg Jen, na die vliegtuig om deurgevat het, toe sy oorlede. Adrian is oorlede die Saterdag aand 7 uur by Verre Oos, en klein Gerrie is ook hier oorlede op die sien. Rosetta vertel hoe haar oorlede kinders haar na hulle dood gerusgestel het. My kind gesê, dit
was die aand wat dit gebeur het. Toe sê sy vir my, mamma, gaan aan, ons is rustig. Ons is op 'n veilige plek, ons nie meer huil oor ons, nie moan oor ons, ons is op 'n beter plek. Gaan aan met boeties en sussie en ons kyk vir mamma hulle. Was dit in 'n droom of? Nee, ek het net in die kamer gelê en so uitgestaar en toe kom hulle so, en dit sit die 3 kleintjies langs my op my bed en sy en haar boyfriend het so langs mekaar gestaan. Toe sê hulle vir my, ma, moenie ma meer afkraak nie. En ek wou nooit in die flat gegaan het nie. En na hulle met my gepraat het en dis toe ek begin in die flat en nou gaan dit. The yard is empty. The house is empty. There's no more anymore. My heart is broken. I miss them so much. It is hard. It's really hard. I don't know how I'm going to cope, really. I don't know. They were my life. I love them so much. If I only could just give them a hug and say, I love you. In the morning I stand up, I say, morning Jesus, morning Holy Spirit, morning God, morning Bastian, Adrian and Gerry and Jamal and all the loved ones in heaven. But my longing, I'm missing them so much. All my blessings just stolen away. I don't know how I'm going to cope, really. Soos ek wat die ma is, en ek gaan dag maar by dag in net om te probeer uithou. Om net vooruit te dink in dit. Maar dit is baie, baie swaar. My hart is in stukke oor my 4 kinders. En ek weet nog nooit of my hart gaan heel word nie. I think people are just grappling to come to terms with what's happened. I mean, it's a disaster on a huge magnitude, and a disaster, nobody prepares you for this. And with the amount of lives lost, I mean, the count is now over 40. And people are just grappling, they're trying to make sense of what's happened. They're trying to live day by day, just to go through each day and find a way just to go on after that. I mean, how do you go on after losing 3 children or 2 children, even 1 person, and especially if it's children, and there have been many children that have passed away. So, I really, really feel sorry, and my heart goes out to them, and I myself have been affected by this, although I don't know the people, but I feel for them. I feel their pain. I've been there for their funerals, and it's really heartbreaking. And these people need support. They need moral support. They need counseling, because there are some counselors who have been coming, and we need more of that. And we need help to help people with food. And although media had played out a different story, when we got here, people were left to fend by themselves. I mean, there were community groups, and there were people in the neighborhood that were assisting with food and where they could help, which was really great. I think in times of crisis, people come together. And but the energy here was just so horrific, so sad, so heavy. And we came, and I visited all the houses and all the families that I could possibly visit, where people had died, where they had got injured and burnt from the fire. And we were able to provide, some bit of emotional comfort in terms of providing food and whatever they needed at that time. And because the funerals were taking place the week after. So we assisted families with getting blankets, baby supplies, because there were children now that were left orphaned when their parents passed away. And there were families like Rosetta who had lost her 4 children, and she had lost her husband a few months before. And she lost her daughter's boyfriend as well. So she was one of the families that stuck out because there was such major loss on their side. Net hierna hoor ons onder meer van die skade aan huise weens die ontploffing. Bly gerus ingeskakel.
Welkom terug. Die ontploffing het ook groot skade aan huise en geboue in die omgewing aangerig. Die nabygeleë Tambo Gedenkhospitaal is erg beskadig en talle van hulle personeel het ook omgekom in die voorval. Hier is deel 2 van Wania van die Juffer en Herbert Memela se verslag. En net weer daardie waarskuwing, die inhoud van hierdie insetsel kan sommige kykers ontstel. I think it was around the 24th of Jan, more or less, where body parts were still being found in this area, particularly around the lake or the dam, and police and the morgue and mortuary vehicles were coming through to pick up body parts from the area. So it's been devastating, and even the people in the video that was circulating after the explosion, most of them have passed away. From the young man that was crying out for help, he was a young man who passed away, and his mom was, she also passed away in the explosion, and they found her body a few days later only. So it's been really tragic and really heartbreaking. And, even like when I come through now, I still sense that heavy energy, that grief and sadness. I think it's everybody who's experienced that tragedy. They've all collectively have this sense of, heartache and grief, and you can feel it in the air. Shireen Dupree, wat haar lewe in 'n rolstoel weens 'n beroerte deurbring, sê sy is weens die ontploffing haweloos. Lying in my bed and then boom, all the glass exploded onto me. I was thrown off the bed and I was scared because I was all alone. He was filming the thing. And then he came in and I was crying because I was so scared, What went through your mind? What was it like when the blast went off? What's going to happen to me now, Yes. Yeah. And the damage to your house? Totally destroyed. Totally destroyed? Yeah. Everything in your house. Tell us about that. All the windows smashed out and all the furniture was destroyed. And then you don't know what's going to happen next. I expected government to do more. I expected the trucking company to do more. I've been for funerals and I didn't even see a bouquet of flowers from any of them. Fokus het vir Innovative Staffing Solutions, wat die bestuurder van die brandstof tenkwa aangestel het, vir kommentaar genader. Maar die maatskappy sê weens die ondersoek is hulle tans nie in 'n posisie om te reageer nie. Die SABC het egter 'n dag na die ontploffing 'n onderhoud met Arno Maree, 'n bestuurslid van die Innovative Staffing Solution, gevoer. En dit is wat hy te sê gehad het. There was no safety issues that we can at this moment confirm or deny. We are still busy with an investigation into the situation. What we can obviously tell you is what we have found to this point. The driver was driving from Richards Bay to Botswana. Of course, it's a long route and he needs time to rest as well. So the driver pulled off at a approved safe zone for the vehicle. In the morning, he started the truck. He did follow the startup procedure of the truck, making it air so the air brakes can build up, checking the truck, ensuring that everything is fine. He then did take off on a approved route to one of the approved routes that leads to Botswana. Unfortunately, he missed a turnoff and he took the next turnoff to rectify the mistake and get back onto the route. In our investigation thus far, we've driven the route he's taken and we found no warning boards of upcoming low bridges and there was definitely no space for this driver to be able to make a responsible U-turn. After having discussions with the driver, we ascertained that the driver did follow all the procedures as prescribed in incidents like this. Die 32-jarige vragmotorbestuurder is 'n dag na die ontploffing in hegtenis geneem. Hy is later met 'n waarskuwing vrygelaat weens 'n tekort aan bewyse. Die polisie se ondersoek duur voort. Die tragedie het om enkele meter van die Tambo Memorial Hospitaal afgespeel.
Die ontploffing het nie net groot skade aan die hospitaal gerig nie, maar het ook die lewens van 12 verpleegers geëis. Die verpleegers wat die traumatiese gebeure van 24 Desember oorleef het, wou nie met Fokus praat nie uit vrees vir victimisasie. Die beskadigde dele van die hospitaal is intussen herstel en die hospitaal is op 30 Januarie 2023 heropen. Bly ingeskakel, net hierna kom ons meer te wete oor die nuwe minister van elektrisiteit. Ons is nou terug. Suid-Afrika het nou 'n minister van elektrisiteit. Hy is Ramokgopa. Sy aanstelling is maandag aan bekendgemaak toe president Cyril Ramaphosa sy veranderinge aan sy kabinet bekendgemaak het. En nou om meer uit te vind oor hierdie nuwe minister van elektrisiteit en sy bevoegdheid om die pos te vul, gesels ons nou via Zoom met die joernalis Antoinette Slabbert van Rapport. En baie dankie dat jy vanaand by my aangesluit het. Wie is Ramokgopa en gaan hy beter vaar as wat sy Tswane rekord weerspieël, Antoinette? Goeienaand Lenet. Jong, ek is maar 'n bietjie bekommerd. Ek hoop van harte hy maak 'n reuse sukses daarvan ter wille van elkeen van ons in die land. Maar as jy nou kyk na wat gebeur het toe hy burgemeester van Tshwane was, dan voorspel dit nie baie goeie dinge nie. Die kykers sal dalk die woord pew onthou. Dit was 'n maatskappy wat onder die bewind van burgemeester Ramokgopa 'n kontrak gekry het om voorafbetaalde meters in Tshwane te installeer. Maar die kontrak was so gestruktureer dat hulle 'n geweldige kommissie verdien het. Baie meer as wat die inkomste uit die elektrisiteitsverkope geregverdig het. En boonbehalwe dit, het al die geld wat ons as inwoners betaal het, direk in Pew se sak gegaan. Hulle het hulle geld teruggehou en dan die res, die bietjie wat oor was, oorbetaal aan die stad. Die kontrak was heeltemal onwettig. Dit is later tersyde gestel in die hof. En selfs in die proses toe hulle besig was om nou die ding, of toe ons dit oopgevlek het, toe was daar selfs 'n poging om dit te kanselleer, soort van wettiglik te kanselleer, wat vir hierdie kontrakteur nog 'n 950 miljoen rand in die sak sou bring. Dis gelukkig toe ook in die hof stopgesit. So wat elektrisiteitsverspreiding betref, is 'n mens maar 'n bietjie bekommerd oor sy rekord. Maar dit is nie net waar dit gestop het nie. Juis in die naderdraai van hierdie Pew-skandaal het die ANC toe destyds besluit om hom nie weer as kandidaat vir die burgemeesterskap te benoem nie. En hulle het toe van nasionaal af vir Tokko Didiza ingebring as 'n kandidaat. Nou dit het geweldige teenstand in die plaaslike ANC veroorsaak. En daar was vir 3 dae het die stad gebrand. Pretoria het gebrand. Uit protes teen hierdie kandidaat van buite. En daai gebeure is tot 'n groot mate voor die deur van minister Ramokgopa gelê, maar daar was nooit enige politieke gevolge daarvoor nie. Hy is later aangestel in die presidentskap, waar hy die infrastruktuurprogram pagestaan het daarvoor. Ek weet nie of ons vreeslike resultate daarvan gesien het nie, en nou sy minister van elektrisiteit. So, wat kan ons verwag? Benewens die feit dat jy nou verwys het na hierdie korrupte transaksies en ons gaan nou 'n organisasie, 'n instelling ondersoek waar daar na bewering miljarde spandeer word en korrupte tenders is en kontrakte. Wat is ons verwagting dan? Wat gaan na vore kom? Mens luister na wat die minister nou in die kort rukkie na hy aangestel is gesê het, dan sê hy gaan op die grond werk, hy gaan in die kragstasies ingaan, hy gaan, jy weet, dit is absoluut, soos die Engels sê, 'n hands-on job wat hy wil doen. Maar terselfdertyd het die nasionale tesourie gesê, hulle gaan 'n taakspan van internasionale kenners kry om in die kragstasies in te gaan en te gaan kyk wat verkeerd is.
Want jy weet, daar word heeltyd heel gemaak, maar niks bly heel nie. Ja. Eskom sê self, hulle kry nie die resultate van die herstelwerk in 'n stadhouding wat hulle doen nie. So, ons weet nog nie wat hy anders gaan doen. Want onthou, hy kan nie elke skroef gaan vasdraai en elke dingetjie gaan diens nie. Hy is afhanklik van dieselfde personeel wat op die oomblik die werk doen en wat op die oomblik nie vrugte afwerk nie. So, soos ek sê, ons hoop vir die beste, maar dit gaan 'n moeilike taak wees. Antoinette, so, as jy nou goed kyk, oorsigtelik kyk, wat is sy mandaat dan? Wat is hy veronderstel om te doen as 'n minister nou? Want dis 'n pos wat geskep is weens die krisis. Wel, dit hang af na wie jy luister, nê? Minister Mantashe sê hy gaan 'n projekbestuurder wees. Minister Mantashe sê ook hy moet Eskom se kragstasies heel maak. As jy luister na wat die president gesê het toe hy hom aangestel het, het hy ook gesê hy moet Ramaphosa moet sorg dat die nuwe opwekkingsvermoë vinniger aangekoop word. En dis eintlik minister Mantashe se werk. So gaan dit nou weggevat word by Mantashe en vir Ramaphosa gegee word. Ek dink nie Mantashe gaan baie gelukkig wees daarmee nie, maar ons sal moet sien presies watter funksies en magte die president aan Ramaphosa toeken. En dit is 'n formele proses wat nog nie plaasgevind het nie. So daar word baie gepraat, maar kom ons kyk wat formeel gedoen word en dan sal ons weet wat sy taak regtig is en ja, dan sal ons moet sien hoe hy dit uitvoer. Jy doen al vir jare verslag oor Eskom en die verwikkelinge daar. As jy nou al klaar vir my lyk asof jy onseker is, wat van ons as verbruikers? Waar laat hierdie aanstelling ons? Net 'n mens wil nie negatief wees nie, maar ons is al soveel keer teleurgestel. Ons het gehoop dat as president Ramaphosa die staatspresident word, dat dit 'n einde aan korrupsie vir ons bring. Maar wat ons nou sien is dat Ramaphosa self onder die soeklig is vir geldwasery. Ons sien die adjunkpresident, daar's klagte van myn eet teen hom, Paul Mashatile. Daar's ministers wat ernstig geïmpliseer is in die Zondo-verslag wat net bevorder word of in die kabinet bly. So ons het gehoor dat Andrei de Ruyter vir ons gesê het binne 18 maande gaan weerkrag tot 'n einde kom. Dit het nie gebeur nie. Daar's baie redes vir al hierdie goed, maar die punt is die resultate kom nie. Nou onlangs het die politici gesê Eskom gaan teen einde Maart by 60% beskikbaarheid wees op sy kragstasies. En dit gebeur ook nie. Eskom het klaar gesê hy gaan dit nie haal nie. So ja, kan iemand ons kwaadlik neem as ons 'n bietjie sinies is? Ja, absoluut. Baie dankie vir jou beskikbaarheid vanaand hier op Fokus. Dit was Antoinette Slabbert van Rapport wat via Zoom in gesprek met ons was en gesels het oor die nuwe minister van elektrisiteit. Ongelukkig is dit nou al vir vanaand. Onthou, indien jy die uitsending wel misloop, Fokus is steeds op YouTube beskikbaar. Ons groet dan tot volgende Woensdag aand om 7. Tot dan. Totsiens.